Dan 'n fight wat nou al hoeveel fights gehad het. Dis musical chair Sê, ja, in ja. UFC. Wie was dit ook eerste? Dit was eers Jamal Hill teen Nee, teen Roundtree. Teen Roundtree. Toe's Roundtree uit, toe's dit Jamal Hill teen Ulberg. Toe's Jamal Hill weer uit, né? Ja, toe Jamal Hill Toe's dit beseer Anthony maar. Smith teen Ulberg. En nou is Ulberg ook uit. So nou is dit weer Anthony Smith teen Roman Dolidze wat ook opgaan in weight dan nie. Ja, jy's reg, jy's reg. So okay, dis nou Anthony Dis is Smith. 'n hot chair, my maat. Sê Jy jou. weet nie, miskien switch dit nog een keer voor. Ons het nog 'n week oor, so kom ons kyk wat daar gebeur. Ja, so ou Anthony Smith 38 fight, 38 wins, 19 losses. So hy het letterlik 50% is of 2/3 van sy fights is wins. Maar anyway, finish rate 89%. Jy sê maar jy kan nou nie dit ligtelik sê nie. Jy moet sê 89%. Ja, maar 19 losses, dit Dis alright, dis alright. Tap so bietjie daai. Maar anyway, Roman 12 wins, 3 losses. 'n 83% finish rate. Maar ja, ek dink, ek weet nie. Ek dink Anthony Smith moes al opgehou fight dit, maar hy het mos al Dude, laas hy het gewen. laas keer aan daai gevaarlike ou uitgechoke. Ja. Wat almal gedink het, wat ons gedink het gaan wen. Hoor gou-gou die stats. Dis baie interessant. Weet jy dat al twee die ouens is 35 jaar oud? Hulle is ewe oud, maar kyk daai verskil in fights. Ek meen, wat's 19 plus 38? 48, 58, wat? Ja. 57. 57 fights teen 15. Dis insane. Hy het amper 4 keer meer fights as die ander ou en hulle is albei 35 jaar oud. Dolidze het sy MMA debut gemaak in 2016 Desember. Anthony Smith het dit in 2008 gemaak. Yes. Daai man fight al maar so 12 plus 4. Hy 16. vir 16 jaar fight hy al. En jy kan sien hy's baie meer active as Dolidze. Definitely, ja. So jy was reg gewees met die moving up in weight. Hy gaan op in weight om vir daai man te vat. Dis 'n short notice fight, maar dis 'n short notice fight vir al twee fighters. So my vraag is eintlik, dis nogals interessant. 'n Dolidze gaan op in weight om vir Lionheart te fight. Maar omdat hulle al twee short notice fights moet vat, nou wonder 'n mens wie kry die voordeel, want Smith moet weight cut. Hy moet hom vrek sukkel om weight te maak. Dolidze hoef nie te sukkel om weight te maak nie. Al twee short notice, maar come fight night gaan Smith 'n weight division bo die ander een wees. So dit voel amper dit kan dalk mekaar net uitkanselleer. I don't know. Ek weet nie wat die odds is nie, maar Hulle wys die odds ek gaan vir Smith op die ene. Ek ook, ek ook. Dit kyk Hoor dit of nie. Ja, Dolidze is vir my 'n brute. Hy's so sterk, hy's baie physical. Hy slaan hard, hy het 'n massive squeeze in die grappling en die goeie, soos hy is gevaarlik. Maar my maat Smith het 'n see van experience versus 'n koppietjie of 'n emmertjie van experience wat daai man het. So, jy weet hy miskien breek Smith, want hy het al baie damage gevat in sy karier. Hy's al op elke vorm wat van los, maar hoe jy kan verloor, het daai man al verloor. Maar hy het al die experience in die Hy is wêreld in. experienced in alles. Ja, winning, losing, choking. Alles. I choke lot of people, soos Khabib sê. Ja. Maar ja, ek sal ook vir Smith seker maar die slight favorite maak in daai ene.